Goeiemôre, baie welkom in die groot kombuis. Ek is Tanya de Vente Baiker. Gewoonlik praat ons ernstige nuussake. Vanoggend het ek weer die voorreg om vir jou ietsie hier in die kombuis aan mekaar te slaan. En vanoggend maak ons 'n soet ding. Hierdie resep kom al vir baie jare saam met my en ek is oortuig daarvan jy ken hom ook. As jy die woord frietstaart of yskastaart Google, dan kom daar verskeie variasies en verskeidenheid resepte op, maar ek maak vir jou baie eenvoudig een vandag. My hoofbestanddeel is Fair Cape Dairies se lieflike yoghurt wat ek gaan gebruik. Dit is 'n volroom yoghurt en ek wil net vir jou wys, kyk net 'n bietjie hierdie is nie sommer enige yoghurt nie, dit is 'n verskriklike lekker yoghurt. Goed, wat het ons nog nodig? Ek gebruik vanoggend 'n pakkie raspberry jelly. Jy kan enige jelly gebruik. Die enetjie wat ek reeds gemaak het, het ek 'n suurlemoen jelly ingegooi saam met 'n vrugte yoghurt. Jy hoef nie 'n plain yoghurt te gebruik nie. Jy kan gebruik watter yoghurt jy wil. Dan het ek kookwater om by my jelly te gooi en ek het 'n blikkie kondensmelk. Ek gaan hom met 'n bietjie vrugte versier. Nou die een wat ek gister gemaak het wat ek weet almal nie kan wag om te proe nie, het ek met gewone tennisbeskuitjies gemaak. Jy weet, jy kan hom of net as jy lui is soos ek, die tennisbeskuitjies pak of jy kan fancy wees, die tennisbeskuitjies krummel om met 'n bietjie gesmelte botter meng en hom inpak. Ek het hom sommer net so gepak. Maar nou vir my alternatief soos gewoonlik, ek kan nie gluten eet nie. Ek het 'n glutenvrye cornflakes, ek probeer nou baie vinnig dink, wat is dit in Afrikaans, het ek gemeng met botter, met gesmelte botter, en ek het hom daar ingedruk. So dit is my glutenvrye basis vir hierdie gereg. Reg, kom ons begin met ons vrugte yoghurt yskastaart. Ek gaan my kookwater hier by my jelly ingooi, en ek het 'n lieflike raspberry jelly, wat ek hier gaan meng. Hy is nou iets wat die kinders baie lief voor gaan wees, want dit is 'n lekker rooi enetjie. En dis hoekom het ek ook hierdie aardbeie, wat heerlik gaan lyk daarbey. Jy kan absoluut enige vrugte gebruik om hierdie gereg letterlik op te jazz. Goed, so jou jelly moet lekker oplos in hierdie kookwater. En dan kort jy so 50 ml suurlemoensap. Jy kan ook dit vervang met cranberry juice. Hier is ons 'n lieflike cranberry juice van Fair Cape. En daar is ook 'n lemoensap. Dit gaan afhang van watter type yoghurt jy gebruik. Omdat ek vandag reeds 'n baie sterk jelly gebruik, die raspberry, gebruik ek die wit, lekker dik yoghurt daarbey. En die kondensmelk maak hom ook soet. So ek gaan 'n bietjie suurlemoensap bygooi. En ek het reeds my pitte uitgehaal. Ek moet so 50 ml ingooi wat ongeveer 1 middelmatige waar is my ander enetjie nou, suurlemoen is. Dit meng ek in. Goed, as ek dit gedoen het, dan kan dit net so 'n oomblikie vir ons afkoel. Ek gaan my yoghurt en my kondensmelk bymekaar meng en dan gaan ek dit die jelly so 'n bietjie laat afkoel en as ons terugkom, gaan ek alles bymekaar meng en dan gaan ons dit oor die deeg gooi. Ja, ek het sommer my kinders se ou baba lepeltjie gevat en daarmee krap ek dit uit want ek wil hom nie uitkrap met 'n gewone lepel nie. So as ons terugkom, gooi ons alles bymekaar en gaan ons hierdie produk afrond. Welkom terug in die kombuis. Ek is Tanya de Vente Baiker. So vanoggend maak ons 'n vrugte en yoghurt yskastaart en ek het vir jou gesê ek het 'n glutenvrye basis onderin gesit. Ek wil net vir jou sê moenie geflous wees en dink hierdie is nou 'n gesonde gereg nie, want hier is 'n enorme hoop suiker in, so ons kan hom definitief in die stout kategorie plaas, maar hy's baie lekker. Ek het vir ons jelly gemeng met 'n bietjie suurlemoensap. Hierdie kant is my yoghurt met my kondensmelk. Interessant genoeg lees ek dat yoghurt kom uit Mesopotamië, het 'n baie lank en ryk geskiedenis. En ek dink ook ons almal weet dat dit is een van die gesondste goeders wat 'n mens kan eet. Dis nou as jy natuurlik nou nie allergies is daarvoor ook nie. Kyk, ek gaan nie vir jou jok nie, my kinders gaan mal wees oor die reuk van hierdie pink wat hierdie raspberry jelly nou gemaak het saam met die yoghurt. Ek gaan nou aardbei inmeng. Ek voel klaar hoe hy lekker dik word. As jy in Gauteng woon waar dit hierdie naweek lekker bewolk is, behoort jou yskastaart somme op die blad in die kombuis al reeds styf te word. As jy in die Laagveld woon, nee, ek dink nie so nie. Daar is dit geweldig warm en dit gaan definitief van die yskas moet kom. Maar natuurlik moet jy hom
verkieslik oornag in die yskas los, dat hy heeltemal styf kan word, dat hy môre perfek kan wees. Plus, as jy byvoorbeeld môre of Sondag gaste kry, dan help dit ook as jy dit van tevore gemaak het om tyd te spaar dat jy rustig saam met jou gaste kan kuier. Reg. So, my cornflakes is hierso saam met gesmelte botter. Ek het dit reeds gisteraand gedoen dat hy lekker hard kan word. Dit is nie nodig om dit so lank van tevore te doen nie. Jy kan dit so 10 minute in die yskas sit, 5 minute in die vrieskas. En nou gaan ek my lieflike pink yoghurt en jelly, kondensmelk en suurlemoensap mengsel hier oorgooi. Kyk, ek sal vir jou sê, hierdie is enige klein meisie se droom, hierdie pink wat ons hier in het. Ek gaan hom versuur met aardbeie. Jy kan so klein rukkie wag dat hy net bietjie set. En dan kan jy kies hoe wil jy jou vrugte insit. Jy kan selfs ook mooi kiwi sny. Jy kan bessies vat, jy kan, daar val enetjie in, jy kan lekker appeliefies vat, enige ietsie waarvan jy hou en wat miskien pas by jou yoghurt. Ek het byvoorbeeld met hierdie enetjie, het ek 'n lekker vrugte yoghurt, so daar is reeds lekker vrugte stikkies ook in. So gebruik na jou verbeelding, versier na jou verbeelding. Jy kan ook natuurlik, as jy lus is, kan jy aparte bakkies vat, soos klein houertjies, klein puddingbakkies en individuele porties maak. So dan maak jy dit van tevore, jy pak hulle elkeen met 'n koekie of 'n basis onderin en jy gooi hulle. Jy kan selfs nog grander probeer wees, jy kan 'n basis insit, bietjie van hierdie lekker yoghurtmengsel oorgooi, dit eers laat styf word, dan 'n laag aardbeie pak en dan jou laaste gedeelte oorgooi. Net soos wat dit vir jou gaan lekker wees, kan jy dit doen. So ons gaan hom lekker versuur, lekker pak en ons gaan heerlik eet. Moet nou nie dink hierdie is 'n ontbyt omdat hy cornflakes onderin het nie. Hy is nog steeds 'n baie lekker nagereg. En sê vir jou gaste om 'n bietjie plek te hou sodat hulle hierdie kan kyk. Onthou as jy hierdie resep wil sien, dit word op ons YouTube kanaal gelaai, die groot ontbyt. So gaan loer daar na al ons ander resepte en ons onderhoude. So van my, Tanya de Vente Baker, het was my baie lekker om hierdie ou familietreffer met jou te deel en ek hoop regtig jy en jou gesin gaan hierdie naweek ook smil aan hierdie stout nagereg. Kom ons gaan goed.